Ware troos is nie net mooi woorde nie. Dis nie net iets wat jy sê nie. Daar is substansie. Daar is iets. Presies dieselfde as iemand honger is en jy sê vir hom word versadig en jy loop weg. Gaan hy versadig word? Nee. Maar hy honger bly, gaan dalk van honger dood. As iemand in benoudheid is, hy sê ek weet nie wat van my sal word nie. My omstandighede is sleg en jy sê vir hom hoop op God en jy loop weg. Wat moet hy maak met dit? Ek kan niks daarmee doen nie. As Vader vir ons sê sterkte vir julle. Wat moet ek daarmee maak? Ek kan niks daarmee doen nie. My omstandighede gaan my oorweldig. Maar hierdie hoop wat ons by hom het, is nie net mooi woorde nie. Dis iets wat gebeur. Dit beteken ek het 'n situasie en hy doen iets wat my situasie verander. Dis die Israeliete in Egipte is in 'n slegte situasie. Vader sê ek gaan vir julle 'n ander situasie skep wat julle omstandighede gaan verbeter. Wat is dit? Die beloofde land. En hy maak die beloofde land en hy vat hulle soontoe. Dis die land van melk en honing. Hy sê vir ons dieselfde. Hoe lyk daai land van melk en honing? Openbaring 1 het ons gesê. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan. Dis waar ons nou is. Het verbygegaan. Hierdie is na die 1000 jaar. En die see was daar nie meer. En ek Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Dis die nuwe Jerusalem. Ons weet nie hoe lyk hy nie. Ons weet nie wat is dit nie. Maar ek weet wat se gevolg van die nuwe Jerusalem. Wat se gevolg? En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God stel sal by hulle wees as hulle God. En dan sê vers 4, en dis ons hoop en God sal al die trane van hulle oë afvee. Hier's die hoop. Ek het my geliefde aan die dood afgestaan. Dit is al 15 jaar terug in my hart stikkinder as daai dag. Verlang my dood. Ek is toksiel alleen. Ek gaan kuier by mense en mense kom kuier by my en terwyl hulle by my is, is ek stoksiel alleen want ek verlang na my geliefde. Kan dit nooit ophou nie? Kan ek nie net ontslaa raak van hierdie pyn in my hart nie? En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie wees nie. Môre is Maandag. Maandag is moeite. Ook droefheid en geween en moeite. En ek sê selfs moeite sal daar nie meer wees nie. Want die eerste dinge het verby gegaan. Dis die hoop. Ons is in die eerste dinge. Ons is nog hier. Dit gaan verby gaan. En ons gaan terugkyk na dit wat verby gegaan het, waarna ons nou is. En sê, dankie, dit is verby. Weer eens, maak nie saak wat is jou omstandighede vandag nie. Dit gaan ophou. Hou vas net. Volhard net. En as jy sien, is dit verby. Vers 5 en hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. Ek maak alles nuut. Alles wat ons in hierdie lewe verloor het, wat vergaan het, wat teleurstelling was, hy maak alles nuut. En het hy my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Moenie toelaat dat jou dominee dit afmaak tot niks. Dis waaragtig en betroubaar. Dit gaan gebeur. En hy het vir my gesê, dit is verby. Wat is verby? Die eerste dinge, die wêreld waarin ons leef, hierdie koninkryke wat oor ons regeer, hierdie vervolging wat hier plaasvind, hierdie benoudheid, hierdie onsekerheid, hierdie hartseer, hierdie pyn, dit is verby. Vir hoe lank? Vir altyd. Dan sê hy, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe, geniet. Hy wat oorwin, sal alles beerwe. Alles wat is, wat goed is, wat rein is, wat mooi is, wat lieflik is, wat loflik is. Aan die dorstige sal ek gee die fontein van die water van die lewe geniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. En dan is daar die slegste gedeelte, maar, was altyd die maar. Maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars, die roeiers, die towenaars, die afgodedienaars en die leenaars. Hulle deel is die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Ons het nog 'n keuse. Ons kan nog ons toekoms se eindbestemming beïnvloed. Baie van ons wil emigreer, maar jy kan nie. Jy moet geld hê, jy moet kontakte hê, jy moet geleerdheid hê. Jy moet die vermoë hê, dan kan jy dalk emigreer. Anders moet jy maar agterbly. Jy kan niks aan doen nie. Maar hierdie emigrasie na die koninkryk van God, het jy nie geld voor nodig nie. Jy het nie toestemming van hierdie wêreld nodig nie. Dis net 'n keuse, dis 'n besluit. Vader nooi jou en sê, dis my troos, dis my hoop vir jou. Ek het baie betaal
sodat jy dit kan kry. Kom, kom neem dit.